Goeie môre baie welkom. Ek is veraloggend so bietjie vroeg want ehm um, ek het mense wat 9:00 na die huis toe kom, maar ehm um, ek wil vandag met julle praat oor kind van God deur geloof. Kind van God deur geloof. Hierdie is werklik 'n baie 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 belangrike een. Johannes 1:12 kom en hy sê: "Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo baie belangrik aan elke een van ons wat Jesus aangeneem het aan hom of aan elkeen van hulle het hy mag gegee om kind van God genoem te word Hebreërs 11 vers 6 kom en hy sê en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag want hy wil na God toe gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. So ons lees Hebreërs 11 wat daai geloofshoofstuk is, lees ons werklik waar dat vir elke een wat glo in God na hom toe kom en hom aanneem dat hy kind van God kan wees. Nou in die tyd waarin ons lewe is daar is daar so baie ander ek wil amper sê ehm um, praktyke, mense se gewoontes, mense se se manier van dinge doen, ehm um, tradisies, gewoontes. Ek wil vandag vir jou sê, word net vir 'n oomblik bietjie stil en luister na die woord van God. Kyk wat sê die woord van God. Daar is geen ander manier om Jesus om kind van God te word. Geen ander gewoonte, geen ander tradisie, geen kerk, geen niks anders as geloof in God alleen dit is die sleutel dit is die weg dit is wat vir jou die ewige lewe sal gee nie mense se gewoontes of gebruike nie die woord van God sê hulle wat glo in God nou ek wil vir ons 'n paar verse lees Galasiërs 3 vers 2 tot en 3 en vers 11 hy sê Vers 2 van Galasiërs 3 Dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van geloof? Bedoelende, het jy tot geloof gekom as gevolg van mense se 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 reëls volgens die wet wat mense instel of het jy tot geloof gekom of het jy tot geloof gekom uit die prediking van geloof? Vers 3 Is julle so veronverstandig? Nadat julle in die gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Julle het in die gees begin. Julle julle begeerte van die hart was om God te behaag. Maar nou skielik nou raak julle vleeslik. Wat wat het nou hier gebeur? Hoor wat sê vers 11 en dat niemand deur die wet by God regverdig word nie, is duidelik. Want die regverdiges sal uit die geloof lewe. Romeine 1:17. Want die geregtigheid van God, dit beteken die reg geregtigheid van God beteken om reg te wees vir God wanneer God jou regmaak jou geloof in God. Want die regverdigheid van want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit die geloof tot geloof, soos geskrywe is. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Ek dink dit is 'n uh, uh, Hebreërs 2 vers 4 is ek reg is. Hy sê kyk, sy siel is opgeblaas in hom en nie reg nie. Maar die regverdige deur sy geloof sal hy lewe. Habakuk altans, Habakuk 2 vers 4 wat sê sy siel is opgeblaas hier binne in hom, sy denke, sy emosies, sy gevoelens Hy hy wil groot en homself probeer wees. Hy wil homself probeer regverdig. Nee. Hy sê die regverdige sal deur die geloof lewe. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus kom en sê: "Luister, ek is die weg, ek is die pad, ek is die roete wat jy moet volg. Ek is die waarheid." Waarheid is in my. Die Bybel kom op 'n plek en sê die waarheid sal jou vrymaak. En hy sê ek is die lewe. Hom wat in Christus Jesus is, hy het die ewige lewe. Dis my gebed vandag, my opregte gebed dat jy vir 'n oomblik sal vergeet van al hierdie snaakse tradisies en, en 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 gewoontes en en en, en, en al hierdie goed wat kerke en wat allerhande mense instel en hoor die woord van God. Alleen deur Jesus Christus is die weg na die Vader. As jy wil weet of jy kind van God is, wil ek jou nie vra onderhou jy elke wet van jou kerk nie. Ek wil jou vra, onderhou jy jou lewe onder Christus Jesus? Is hy jou jou fondament? Is hy die fondasie waar jou geloof is? Dan kan jy vas staan en sê elke geloof en elke belofte in die woord van God is ja en dis amen. Ons is so dankbaar vir elkeen wat saam met ons kuier. Ek sien uit na Sondag se se woord 9uur het ons 'n diens en um, ons kyk uit om elkeen te sien. Mag die Here u seën, onthou, Jesus het jou oneindig lief. Mag die Here julle seën.